In vandagse program gesels ons met 'n persoon wat al vir meer as 30 jaar lesers se hartsnare kan roer en hul polslae opjag. Kom luister na 'n indiepte gesprek met Beth Smith, skrywer van romanses, historiese en jeugverhale en angswekkende spanningsverhale. Later loer Willie Strauss in en met die tema van die program in gedagte, vertel ons celebchef ons wat 'n klamkoek vereis. Ek vertel ook vlugtig in samenwerking met Graffiti Boeke oor die topverkopers op van DSV se boekrak en waarna lesers binnekort alles gaan na kan uitsien.